Sondag vier ons Pinkster. En ek het vir jou 'n boodskap oor Moses se wens. Ons lees saam uit Numeri hoofstuk 11 vers 24 tot 29. Moses het uitgegaan en die Here se woorde aan die volk meegedeel. Hy het 70 man onder die oudstes van die volk bymekaar gemaak en hulle rondom die tent laat staan. Die Here het toe in 'n wolk afgekom en met hom gepraat. Hy het van die gees wat op Moses was weggeneem en op die 70 man, die oudstes, laat kom. Terwyl die gees op hulle rus, het hulle vurig geprofeteer, maar daarna nie weer nie. Twee manne het egter in die kamp agtergebly. Die een se naam was Eldad en die ander se Medad. Hulle was onder die wat ingeskryf is, maar hulle het nie na die tent toe uitgegaan nie. Die gees het ook op hulle gerus en hulle het in die kamp vurig geprofeteer. 'n Jong man het gehardloop en het vir Moses vertel en gesê, Eldad en Medad profeteer vurig in die kamp. Josua, seun van Nun, wat van jongs af vir Moses diens gedoen het, het daarop gereageer. Hy het gesê, Moses, my Heer, laat hulle ophou. Maar Moses het vir hom gesê, is jy oorywerig ter wille van my? Ag, was die hele volk van die Here maar profete, dat die Here sy gees oor almal sou laat kom. Net tot sover, die Here seën hierdie woord in ons harte. In hierdie gedeelte het Moses aan die einde van sy krag gekom. Hy kan nie meer nie. Die Here het vir die volk Israel manna uit die hemel voorsien. Maar hulle hou nie op kla nie. Hulle het niks anders om te eet behalwe die manna nie. En hulle wil vleis ook hê. En dan kla Moses by die Here. Hy sê vir die Here, hier is 600,000 mense te voet. Het ek dalk aan hulle geboorte gegee, dat ek hulle almal nou soos babietjies moet dra? Ek kan dit nie meer alleen doen nie. As dit is wat u van my verwag, maak my dan eerder dood. En dan sê die Here vir Moses, kies vir jou 70 mans uit die oudstes van Israel. Die oudstes van Israel was mans wat aansien onder die volk geniet het en wat uitgestaan het as leiers. Uit die aard van die saak was daar baie meer as 70, maar die Here beperk Moses tot net 70 ouderlinge of oudstes. En hulle taak sal wees om Moses by te staan, om hom te help, sodat Moses die las van die hele volk nie meer alleen hoef te dra nie. Maar Moses was nooit regtig alleen nie. Toe die Here hom roep vir die massiewe taak om Israel uit Egipte te verlos, lees ons in Eksodus 3, dat die Here vir Moses sê, ek is immers by jou. Moses was nooit alleen nie. God was met hom. Die Here was by hom. Hoe was die Here by Moses? Deur sy gees. God het Moses toegerus vir sy taak, die massiewe taak wat hy gehad het, deur sy gees op Moses te plaas. Maar nou gaan die Here van sy gees wat hy op Moses geplaas het, neem en dit op die 70 leiers ook plaas. En die doel is duidelik. God se gees kom op hierdie 70 leiers om hulle, net soos vir Moses, ook toe te rus vir hulle taak om Israel, die volk van die Here, te versorg en te lei. Om God se werk te doen is nie soos enige ander werk nie. Dit stel eise aan jou wat bokant jou menslike vermoëns is. Daarom kan ons nooit sê dat iemand wat 'n goeie onderwyser by die skool is, noodwendig kwalifiseer of outomaties kwalifiseer om met kinders binne God se koninkryk te werk nie. Die eise lyk anders en die manier waarop God ons toerus vir werk, vir diens in sy koninkryk, is deur sy Gees op ons te plaas. Nadat Moses die 70 oudstes uitgekies het, moes hulle saam met Moses by die tent van ontmoeting, dit is die tabernakel, by mekaar kom. En dit sou 'n baie groot geleentheid wees. God sou in 'n wolk afkom na die volk toe. En hiervoor moes die volk hulle self, die hele volk, hulle self reinig. En toe die 70 oudstes rondom die tabernakel staan, het God van die Gees, sy Gees, die Heilige Gees wat op Moses gerus het, geneem en het ook op hierdie 70 leiers geplaas. Die oomblik toe God se Gees op hulle kom, het hulle vurig begin profeteer. Ek hou van hierdie woordjie vurig. Hulle het dit was soos 'n onkeerbare vuur wat in hulle binneste begin brand het en woorde het uit hulle binnekant uit opgeborrel. Hulle het onkeerbaar begin praat onder die inspirasie van die Heilige Gees. Maar hulle was nie voltallig nie. Nie al 70 was daar nie. Daar's twee van hulle wat nie daar was nie. Hulle name is Eldad en Medad. Eldad en Medad was nie betyds by die tabernakel nie. Hulle was, toe dit gebeur, was hulle nog in die kamp tussen die volk gewees, tussen die mense gewees, die volk van die Here gewees. Maar die oomblik toe God se Gees op die 70 of op die 68 by die tabernakel kom, terselfdertyd het God se Gees ook op Eldad en Medad daar tussen die volk gekom. En net soos die res het hulle ook vurig begin profeteer. En dan kla Joshua by Moses. Dit kan mos nie wees nie. Die twee is nie hier by die tabernakel nie. Hulle is daar tussen die mense, tussen die volk. Dit kan mos nie wees nie. Hulle was nie hier nie. Hulle is daar. Stop hulle. Maak hulle stil. En dan kom ons by Moses se wens. En luister mooi wat sê Moses. Hy sê, ag, was die hele volk van die Here maar profete, dat die Here sy Gees oor almal sou laat kom. Hier het ons Moses se wens. Joshua, jy kla oor net twee tussen die volk. Twee uit die hele volk wat profeteer. Twee uit die hele volk op wie God sy Gees geplaas het. Maar my wens is dat God sy Gees oor die hele volk, sal uitstort. Maar dit is nie iets wat ooit in die Ou Testament gebeur het nie. God het nooit in die Ou Testament sy Gees oor die hele volk uitgestort nie. In die Ou Testament het God sy Gees sporadies van tyd tot tyd op 'n uitgesoekte handjievol mense geplaas, net soos met Moses waar hy sê, net 70 moet jy kies. Net op 'n uitgesoekte handjievol mense het hy sy Gees geplaas om hulle dan toe te rus vir 'n spesifieke taak. Ons dink byvoorbeeld aan die konings. Die konings van Israel is almal met olie gesalf. En die olie was 'n sigbare teken dat God hierdie koning deur sy gees toerus, dat God hierdie koning, sy gees op hierdie koning plaas om hom toe te rus, om die Here se volk te lei. Maar hoewel al die konings van Israel gesalf is met olie, het God se gees nie noodwendig op al die konings van Israel gekom nie. Onthou, daar was van die konings van Israel wat goddeloos was. Hulle is dalk gesalf met olie, maar God se gees het nooit op hulle gekom nie. Een koning op wie gesalf is en op wie God se gees gekom het, was koning Dawid gewees. En ons lees in 1 Samuel of in 1 Konings hoofstuk 16 vers 13 lees ons: Samuel het die horing met olie geneem en hom, dit is Dawid, daar tussen sy broers gesalf. En dan lees ons, die gees van die Here het van daardie dag af en ook verder van Dawid besit geneem. Ook jou priesters, maar veral jou hoofpriester, is met 'n heilige salfolie gesalf. Ons lees in Eksodus 30 vers 30. Ook Aaron en sy seuns moet jy salf en hulle heilig, sodat hulle vir my as priesters kan optree. Die implikasie is duidelik, dat die olie waarmee hulle gesalf is, spreek van God wat hulle deur sy gees toerus om priesters te wees wat kan medieer tussen God en sy volk. En dan natuurlik ook profete, soos byvoorbeeld Elia en Elisa, op wie God sy gees geplaas het om hulle toe te rus vir hulle bediening as profete. So die Ou Testament ken nie so iets as God wat sy gees uitstort oor sy hele volk nie. Maar dan kom ons in Joël 2 vers 28. En hier in die tweede hoofstuk van Joël word Moses se wens 'n profesie waarin God 'n belofte maak. In Joël 2 vers 28 beloof die Here, hy sê, na hierdie dinge sal ek van my gees uitstort op alle mense. 'n Profesie met 'n belofte van God. Na hierdie dinge sal ek van my gees op alle mense uitstort. Let wel, alle mense beteken nie die hele mensdom nie. Dit gaan hier oor alle mense wat deel is van God se volk. Hierdie is die vervulling van Moses se wens. Ag, as die hele volk van die Here maar profete was, dat die Here sy gees oor almal sou uitstort. In die Nuwe Testament word hierdie belofte, so ek wil net weer herhaal, Moses se wens word 'n profesie in Joël 2 vers 28, waarin God beloof om sy gees oor alle mense wat deel is van sy volk uit te stort. Maar hierdie belofte word in die Nuwe Testament vervul. Ons lees byvoorbeeld Jesus wat sê in Lukas 24 vers 49, hy sê, en kyk, ek sal die belofte, watter belofte? Dat ek my gees sal uitstort op alle mense. Kyk, ek sal die belofte van my Vader na julle stuur, maar bly julle in die stad Totdat julle met krag uit die hoogte toegerus word. Die vervulling van hierdie profesie. God het sy gees op die 70 geplaas, soos wat hy dit op Moses geplaas het om hulle toe te rus. Moses se wens dat God sy gees oor die hele volk sal uitstort, wat 'n profesie word met 'n belofte van God dat hy wel sy gees oor die hele volk sal uitstort. En dan kom Jesus en sê, hierdie belofte van die Vader stuur ek na julle, die Heilige Gees wat oor God se hele volk uitgestort word, en hy sal julle toerus. Dis belangrik dat ons dit verstaan. Hy sal julle toerus met krag uit die hoogte. En dan op Pinksterdag en Sondag vier ons Pinkster. Op Pinksterdag vervul God sy belofte toe hy begin om sy gees op 120 van Jesus se disippels in 'n bovertrek in Jerusalem uit te stort. En net soos die 70 van Moses, toe God se gees op die 120 in die bovertrek kom, het hulle ook vurig in tale begin praat en geprofeteer. Presies dieselfde. God se gees wat op hulle kom en hulle begin vurig in tale praat en profeteer. Jy moet verstaan, in die Nuwe Testament het ons die volk van die Here geword. Almal wat in Christus is. Petrus skryf aan gelowiges, aan Christene. En hy sê vir ons in sy eerste brief dat ons is nou 'n uitverkore geslag. Ons is nou 'n heilige nasie. Ons is nou God se eiendomsvolk. Ons is nou 'n heilige priesterdom. En Moses se wens is dat God sy gees oor sy hele volk sal uitstort. 'n Profesie wat in vervulling begin tree het toe God sy gees op Pinksterdag begin uitstort het. Hierdie belofte is vir elkeen van ons wat deel is van die volk van die Here. Elkeen van ons wat deel is van hierdie koninklike volk wat uit priesters bestaan. En ons moet dit verstaan. Elkeen van ons wat deel is van die volk van die Here is priesters. En God rus ons toe deur sy gees om as priesters op te tree wat heilige offers aan God bring en wat ook ons stikkende wêreld na God toe neem en die almagtige God in sy liefde en genade na ons wêreld toe bring. En die manier waarop hy ons toerus is deur sy gees oor ons uit te stort. So wat moet ons doen? Petrus sê vir ons in Handelinge hoofstuk 2 vers 38 en 39. Hy sê, bekeer julle, laat elkeen van julle in die naam van Jesus Christus tot vergewing van julle sondes gedoop word. Hierdie is baie belangrik. As jy wil hê God moet sy gees oor jou lewe uitstort, jou sonde moet vergewe wees. Jy moet tot bekering kom. Jy moet wegdraai van jou sonde af en jy moet die sekerheid in jou hart hê dat jou sondes vergewe is, dat die verhouding tussen jou en God oop is, die kanaal tussen jou en God oop is. En dan sê Petrus verder, hy sê, bekeer julle, laat elkeen van julle in die naam van Jesus Christus tot vergewing van julle sondes gedoop word en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang, want die belofte is bedoel vir julle. Hier in hierdie een vers kry ons, of ten minste in hierdie twee verse, kry ons 'n opdrag. Ons moet onsself bekeer en 'n belofte, as ons dit gedoen het, En natuurlik, as ons die Here vra, sal ons die Heilige Gees as gawe ontvang. Mag dit vir jou so wees hierdie Pinkster, die heerlikheid om God deur sy Gees te beleef, om te ontmoet deur sy Gees en deur sy Gees toegerus te word vir ons taak in hierdie wêreld. Amen.